2 Timoteus 2 verse 1 tot 7. Paulus sê vir Timoteus, hy moet 'n goeie soldaat vir Christus wees. Hy moet sy deel vir die evangelie doen. Hy moet nie ophou om te verkondig wie Christus is nie. Hy moet sterk wees deur die genade wat ons in Christus Jesus het. Om sterk te wees deur die genade, moet ons Christus verkondig. Ons moet vashou aan wie Christus is en by hom pleit. Help ons, Here, om dit wat U in ons lewe gedoen het en die verandering wat U vir ons gebring het, ook te kan uitdra na die wêreld om ons toe, sodat Christus in elke hart sal wees. Vra die Here om jou sterk te maak, om jou deur die Heilige Gees die krag, die moed, die durf te gee, sodat jy by Christus kan uitkom en dat jy Christus kan deel met die mense om jou, veral vir ons geliefdes en die wat naby ons is.